Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie Dinsdagoggend. En ja, ons gaan voort met Johannes 19 vanaf vers 28. Hierna het Jesus, omdat hy geweet het dat alles reeds volbring is, en sodat die skrif vervul sou word, gesê: Ek is dors. Daar het 'n kruik vol suurwyn gestaan. Hulle sit toe 'n spons vol suurwyn op 'n marjoleintak en bring dit na sy mond. Toe Jesus die suurwyn geneem het, sê hy: Dit is volbring. En hy het sy kop vooroor gebuig en sy gees oorgegee. Geliefdes, ons lees tot sover. Hier is baie belangrik wanneer jy Johannes lees, hoe Jesus totaal in beheer is. Nou die hele, as jy weer teruggaan, die hele manier hoe hom gevange geneem het, hoe hy aan die kruis gesterf het, hoe hy dit kies. Dis 'n ongelooflike ding om te besef, Jesus kies dit vrywilliglik ter wille van my en jou. En hier gee hy, hoor jy so, hy gee sy gees oor. Selfs tot aan die einde is Jesus in beheer. Hy kies, ek sterf nou. So dit is die een ding wat jy moet hoor, dat absoluut Jesus is in beheer. Geliefdes, en dan hierdie woorde, dit is volbring. Jo, dit is die grootste en die mees gelaaide woorde wat ek en jy in 'n baie lang tyd gelees het. Dit is volbring. Alles is betaal. Dis afgehandel. My en jou sonde is daar aan die kruis afgehandel, betaal, klaar. Wanneer Paulus later hieroor skryf, dan sê hy, selfs die skuldbrief met die aanklagte teen ons is aan die kruis vasgespijker, saam met Jesus. Dis heeltemal volbring. Hoor vandag, ek weet nie waar jy in jou lewe is nie, ek weet nie wat gebeur nie, ek weet nie waaroor jy skuldig voel dalk nie, maar hoor hierdie woorde, dit is volbring, Jesus het vir dit betaal. Ek onthou 'n verhaal van iemand wat met my kom praat het, toe sê sy, ja, sy was by 'n ou dominee gewees, want sy het verskriklik geworstel met iets wat sy gewonder het, kan die Here dit ook vergewe? En toe het die ou dominee baie rustig vir haar gesê, mevrou, gaan maak nou 'n lysie vir my van al die sondes waarvoor jy dink Jesus nie aan die kruis gesterf het nie. Sy en in daai oomblik besef sy, ek kan niks op daai lysie skryf nie. Alles is volbring. So ek hoop jy besef dit ook. Alles is volbring, alles is betaal. Die hele plan, die hele doel waarvan Jesus aarde toe gekom het, is hier volbring en afgehandel. Mag jy vandag in hierdie waarheid leef. Amen. Here almagtige God, baie dankie. Dankie dat U gekies het om aan die kruis te sterf. En dit vir my. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi, mag jy 'n baie geseënde dag beleef. Totsiens.